Sean, baie welkom hierso. Baie dankie. Ek ken jou van 2009 af. Ja. En ek weet presies waar ek jou ontmoet het, in ons huis. Een aand toe jy as 'n nuwe lid van die kapel gekom het vir so 'n oriënteringskuier. Ja. Nou kom ons val met die deur in die huis en ons praat oor jou. Ek is in Port Elizabeth gebore. Ja. Ek het 'n tweelingboetie. Hy lyk niks soos ek nie. Ek is baie lief vir my boetie. Ek is baie bevoorreg om 'n wonderlike ma en 'n wonderlike pa te hê wat ons baie vryheid gegee het. Hulle kon nie ons alles in die wêreld gee nie, maar hulle kon alles in die wêreld van ons gee. Wow. So albei my boetie en ek is baie resilient en ek dink dit kom van my ouers. Ons het 'n goeie sin van humor. Ons lag baie. En dit het ons ver in die lewe gebring. So ek is baie dankbaar vir dit. Ek hou van die Afrikaanse groot word as opposed to the English grown up. Because groot word is a process to get somewhere. You become. And in English, you just, all of a sudden, you're from nothing to up. Okay. Which doesn't really work because life is about growing en ek hou van die groei in die lewe. Die groei jy nie slegte want dit gee groei. Ek wou eintlik in bemarking geswat en toe het ons nie geld gehad om dit te doen nie. Of my boetie moes gaan swat of ons kon nie al twee nie. Toe gaan ek betaal my eie kursus en ek doen food service supervision. Ek was altyd lief vir kos. Dit is nou die derde keer wat ek nou gewig verloor. So dis een van daai goed en dis die kos. So ek het begin met kos en halfpad deur my kursus was ek 'n werk aangebied en ek moes besluit, gaan ek vir die graad gaan of gaan ek vir die prakties gaan? En toe besluit op die einde van die dag, ek gaan vir die prakties. En ek is baie bly ek het dit gedoen, want na 2 jaar moes ek die mense wat graad gedoen het, moes ek hulle oplei en hulle het niks geweet nie. So ek kon sien die waarde van jy hoef nie altyd 'n graad te hê om iets waardevol te kan doen en te presteer nie. En toe het ek Johannesburg gekom. Ek was tussenuit getroud. Ons het babie gehad in Johannesburg en toe het my skoonpa 'n lapwinkel gehad in Port Elizabeth. Maar hy het gesê nee, hy gaan nou in George nou een oopmaak. En toe gaan ons George toe. En toe bestuur ek daai winkel vir hom. En daar het ek verlief geraak op lap. Ek was altyd kreatief. Ek het in junior skool art classes gedoen en sulke goed, maar nie in die hoërskool nie, want hulle het nie dit geoffer nie. En toe het ek nou 'n plek gekry om my kreatiwiteit, behalwe in kos, ook te wys. Gaan terug af PE toe in 'n interiors winkel begin. Ons het dit gedoen vir 3 jaar, baie moeilike tye, maar wonderlik. Ek het baie geleer. En dan kom ons terug Johannesburg toe en toe begin ek interiors doen weer. En ek het dit gelove, maar intussentyd het ek en my vrou opgebreek want ek het uit die kas uit geval. Maar dit was een van die beste dinge wat in my lewe kon gebeur want nou kon ek wees. Dan kon ek die regte persoonlike authentic self wees. En dit was 'n great journey. Dit was seer vir almal. Maar dit was die beste ding om te doen. My dogter was toe 7 of 8 tyd. Dit is 'n moeilike proses om uit te kom. Want jy weet nie wie gaan van jou nog hou nie, wie gaan jou lief hê nie. Gelukkig het ek geen issues gehad met enige iemand nie. Die mense wat in my lewe wou wees, het my lewe gebly. En dit is goed. En die wat nie wou nie, of wil nie wees nie, dis okay, ek verstaan. Dit was 'n proses en dis wat my na die kapel gebring het. Maar toe het my ex-vrou en my dogter afgetrek toe na haar ouers toe. Want dat sy moes haar sirkel hê. Dit was belangrik vir haar. Maar dit was baie moeilik vir my want ek het my dogter elke dag gesien tot dan en dan nie meer nie. En dit was vir my baie slegte tyd. So ek het vir 6 maande seker gehibernate really. Maar net geleer en net geheel eintlik. So dit was nogal baie goed. En my eie interieurs besigheid weer oopgemaak. In een van die projekte moes ek nou my eie bouwerk doen. Want ek kon nie mense kry nie. Toe kry ek 'n span bymekaar en ons doen ons eie bouwerk. En toe vat dit gas en doen ek amper net bouwerk en niks interieurs nie. En toe bou ons vir 6 jaar en ek het 'n span van 42 gehad op 'n stadium en dit was nogal stres. Groot stres
En daai tyd het ek gedink, wat as ek my besigheid nou verkoop? Tussentyd, 'n jaar voor dit, het ek my huidige vernoot ontmoet. Hy is 'n wonderlike man, heeltemal anders as wat ek gewoonlik sou voorgegaan het. Dit het net gebeur en dit was die beste ding wat in my lewe kon gebeur het. Hy's absoluut my held. Toe gaan ek en ek kyk nou online, nou waar kan ek hierdie besigheid verkoop? En ek kry niks. Maar tussenin kry ek Dish. Ja? Nou Dish is 'n Mosaïek besigheid wat Mosaïek doen. En dit was deur Sharon Thompson begin. Dit is nou 22 jaar terug. En toe gaan kyk ek in Parkhurst en toe koop ons die besigheid. En toe begin 'n fantastiese 8 jaar. Wow. Wat nog gaan aangaan. Nog aangaan. En dit was die begin van my Mosaïek en my kuns journey. Ja. So ek het die besigheid gekoop met kliënte en goed, maar as jy 'n besigheid koop, dis nie te sê dit gaan goed doen nie. Jy moet jou eie stempel daarop sit, jy moet jou eie ding ontwerp en doen en jy moet jou eie styl doen. En toe het ek maar begin met die. En naderhand word die boubesigheid minder en toe maak ek dit eintlik toe. Behalwe dat ek 'n paar mense gehad het my gevra het, please won't you do my bathroom for me? Please won't you do this for me? Please won't you do that for me? En toe het ek 'n klein spannetjie gekry wat ek nog steeds het. Ja? En ons doen nog steeds 'n bietjie bou. O, Maar ek besluit wie. okay. En as ek van die kliënte hou, dan werk ons saam en dan is dit 'n goeie projek. Ja. Ek love om badkamers te doen, want nie Mosaïek en goed, ek het 'n bietjie van 'n ander styl, ek het weer maximalist styl, maar nie noodwendig in 'n badkamer nie. Daar moet ek 'n bietjie, weet, bedaar. Die remme aanslaan Ja, vir jouself. Ja. Ek het 'n gawe, as ek dit self moet sê, om as daar twee mense is en hulle verskillende idees, om daai mense se idees saam te smelt in 'n huis in. Jo. Dat hulle albei daarvan hou. Sjoe. Dis 'n baie goeie ding om te sien werk. En hulle is smoor verlief op dit. Sjoe. Want hulle moet daar leef. Ja, en albei se persoonlikhede moet tuis kom, Absoluut. nee? Ja. Absoluut. So Ja. en dis die klein goedjies. Daar's klein goedjies wat 'n mens moet insit en as mense in my huis inkom, dan is dit nooit iets wat hulle ooit gesien het, want dit is maximalist, maar ek het 'n gawe om goed bymekaar te sit. Ja. En dis great. Dis lekker en ek hou van kleur. Nie baie mense hou van kleur nie. Ek is mal oor kleur. Ja. En ons huis verander baie en as nie ons by die huis kom dan is wat het hier gebeur? Dit was 'n hele muur. Dis nou wit en blou borde. En dit was iets anders voor. Of 'n nuwe kleur op die muur. Maar ek moes 'n bietjie bedaar en dit is 'n goeie ding dat ek bedaar het, want anders sal die arme man inkom en hierdie is nou waar is die sonbril? Maar dis nie daarom nie nodig nie. Hoorie, maar kyk, jy laat dit nou klink vir mense wat jou nie ken nie, asof dit soos 'n kleuterskool gedoen word. O, nee. Wat ek weet van jou huis, en ek dink, ek en Johan was net een aand by julle, ons het daar geweet. Die ding wat 'n mens daar tref, is jy weet jy's in 'n kunstenaarshuis. Hierdie ou het nie winkel toe gegaan en alles gekoop wat hy kon sien nie. Nee. Hierdie ou het die goeders gemaak. Hy het dit self gedoen. Daar is soveel kuns en oorspronklikheid en siel in die huis. Niks skree op 'n mens nie. So dit is regtig daai element. Dis vir my wonderlik, kyk wat ek van jou weet. En ek is nie verbaas om te hoor dat jy sê jy het die vermoë om twee mense met teenoorstaande smake beide te laat voel hulle kan tuis kom in 'n huis wat jy hulle gehelp skep het nie. Want dis wie jy is. Ja. Jy is, soos julle Engelse sê, 'n likable ou. Jy is een van daai mense van wie mens hou, om nie te praat van die humor nie. En ek wil vir jou sê, jy mag in Engels hier praat, hoor. O, dankie. Want kyk, dan weet ek, dan kom jou persoonlikheid op sy beste uit. Jy kan regtig in Engels praat. Maar wat ek weet van jou is dat daai warmte van jou menswees kom uit. En dis wat 'n mens voel by julle huis. Dis nie 'n winkel se vertoonvenster nie. En dit is vir my die plek waarop ek vir jou wil vra, wat is vir jou dit wat dit vir jou siel doen om kuns te doen, om huis te maak? Wat gebeur binne in jou wanneer jy dit doen? En wat gebeur binne in jou wanneer jy dit vir ander mense doen? I think a lot of it's got to do with joy. Does it give you joy?
what does it make you think of? How does it make you feel? Not always what it looks like. You know, you could have a piece of old furniture that looks like nothing over there, but grouped with something over here with a different color can look absolutely amazing. Wow. In the case I've taken furniture from old homes and put them in a new home, and it looks totally different. It's you look much better here. Ja. I'll keep you. Ja. En dit is baie soos mense. Ja. If you take people from an environment where they don't look themselves, maybe if you put them in a different environment, they can blossom. Wow, dis wysheid daai. And they do. Ja. I've always felt, I try to be, and it's not something that you can be, it's something that you either are or you aren't, Ja. sincere Ja. in whatever I do. And if I sincerely like you, you're going to know I sincerely like you. Ja. That's how it's easy to make people laugh. Yeah. Because you're sincere about your doofiness or whatever it is. Ja. I think back to this last weekend, I had a party at our house that we hosted for my cousin. And it turned out that the three of us, my daughter now lives with me, in the flat, not in the house. And she works for us in the business. We're in the business too. And she's fantastic. And I'll get back to that later. Ek wil daarby uitkom. Okay, Ja. but the three of us didn't know anyone besides the birthday girl at the party. And there were 15 people in total. Sure. And by the end of the evening, we were in love with every one of them. Sure. Because they didn't know what to expect, and I didn't know what to expect. So if you go into it with the right attitude, and I was like, you know what, I'm just going to be myself, and that should be okay. And it was. Same with Nella, same with Courtney. They just eventually just relaxed, and they came into our home, and our home is a safe place. Our home is non-judgmental. It's something to look at. There's something to feel. And I'm very proud of that, and I don't know how that happened. Ja. All I know is it's there, and because we're sincere. And that's important, and it comes out in your home. So these people laughed a lot. They ate well. Ja. I didn't do the cooking this time. Jene wat jy natuurlik ook goed kan doen. Ja. But I didn't, because I play bowls. So I was playing bowls that day. Die man maak, hy's so mooi. Hy kan interieur fantasties doen. Hy kan mense bymekaar bring. Hy speel rolbal. Ja, it's nie net vir ou mense nie, hoor. Nee, ek hoor dit ja. Rolbal. Ek wil terugkom tot by 'n punt wat dis vir my belangrik. Ek het op Melville verlief geraak en dis nou al vir mense vervelig dat ek dit sê. Omdat Melville nie modes volg nie, omdat Melville divers was. Ek praat nou van meer as 30 jaar gelede. Intussen het dit in allerlei plekke posgevat in ons land, dat daar 'n autentiekheid is rondom wat mense doen met hulle huise, met hulle interieur en met kuns. Dis nie meer dat mense gaan kyk wat is in die winkelvenster en wat is in die katalogus en hulle kom maak 'n replika daarvan in hulle huise en nou is ek in die mode en nou is ek in die Jones, is almal op dieselfde bladsy nie. Dis nie so nie. Daar's 'n autentiekheid. Daar's 'n siel, daar's 'n eerlikheid. Wat ek weet in skilderwerk ook is, dit kan oneerlik of dit kan eerlik wees. Ja. Daar's 'n eerlikheid in kuns en dis wat 'n mens in jou kan sien in jou huis. Ek wil nou daarby stil staan. As jy nou twee mense voor jou het en hulle kom sit praat met jou, jy moet nou vir ons help om hierdie huis te versier of 'n huis te maak. Wat doen jy om te verstaan wie's daai ou en wie's daai een? En wat doen jy om die twee bymekaar te bring? En hoe werk daai proses in dit wat jy dan fisies gaan neersit? Want jy het net nou 'n ding gesê wat my tref en ons moet soontoe gaan, ook in spirituele terme. Hier's 'n stoel. Hy lyk of hy reg is vir die ashoop. Gaan sit hom in die regte konteks en hy is pragtig. En mense dieselfde. Party mense is net in die verkeerde konteks. Ja. Sit hulle op 'n ander plek en hulle is pragtig. En dit werk met ons geloofsgoed ook so. Maar wat maak jy? Nou kom sit twee mense voor jou. Hulle stry dat die besies bewe oor wat hulle in die huis wil hê. Vat my deur daai proses. Gewoonlik praat ek saam met hulle. En ek vra vir die vrou of die man of twee manne of twee vroue, waarvan hou jy? Ja. Saam met die ander een. En dan vertel sy dat. En dan kyk ek die ander een met sy oorrol. Of ek sien albei se body language. Maar die een praat en dan as die een iets sê waarvan hierdie een ook hou, dan sal ek dit, okay,
note to self. En dan, ek praat met al twee. En dan vra ek vir hulle, hoe sou jy die huis wou sien? En dan vertel hierdie en die een sê, no, but not this, and da. En dan sal ek sien waar hulle middle grounds is. En ek gee al twee van hulle in die einddesign iets wat al twee van meer hou as die ander. Okay. Maar op die einde van die dag hou hierdie een net soveel van die een se goed en die een van daai se goed wanneer ons dit by mekaar sit. Hulle weet dit net nie. Hulle dink extremes. Dit hoef nie extremes te wees nie. Jy kan 'n middle ground vat. Ja. Met ander woorde, dan kry jy dit reg om daai ding in te bring in 'n konteks waar hy gemeng is met die goed wat die ander een van hou en skielik kry hy 'n ander gevoel. Absoluut, want dit is nie oor heelsin daai ding nie. Dis 'n bietjie van daai ding en dis 'n bietjie van jou ding. Ja. So en dit werk. Ja. Maar in die kuns, baie mense kom na my toe en sê hulle soek 'n artwork. Ja. Dit moet dit of dat hê. Ja. Dis verskriklik moeilik want kuns is 'n evolving ding. Ja. Dit groei van niks. Ja. En wat ek doen is ek breek heel goed en ek maak dit mooi. Daar sê. There's a parallel line there as well because sometimes with people they need to be broken to be built up again and made into something. They think I'm broken, I'm useless now. A lot of people will break a plate and they'll throw it away. But there's beautiful detail in that plate. Yeah. If you just had to stick it together in a different way, you still are something beautiful. Ja. Ja. And that's what I do with my art. Ja. So I collect lots of old plates and often I get them from auctions and things and they haven't got cracks and stuff in and I struggle to break them because when they're whole you don't want to break it. But when it's got a crack, sometimes you're not so bad about breaking it. Dis reg, ja. So I have rooms full of plates, which I struggle to break because they're all so pretty. But life is like that. Ja. I mean, in our business, we make tiles. So we get a bisque tile and we glaze it. So we do over 200 different colors and then you break that tile. But there are different ways of breaking that tile, just as there are different ways that a person can be broken. You can use a tile cutter and do a strip and it breaks and then you can cut nice neat little blocks. Or you just, wooden stukke as I call it, and you break it and it goes as a rust and you use those pieces as they come or you just trim them to the size you want them to use them. So I think we got a bit of track now. Is that Nee, ek hou hiervan. Want weet jy wat sien ek? Hoe daai kuns van jou eintlik 'n simbool kan word vir mense wat uit stikkendheid uitkom. Ja. En weer heel gemaak word. Ja. En jy kan 'n stuk artefakte uit hulle lewe of hulle huis vat. En daai ding breek. Ja. En sê miskien is ek nou mal. Maar nou klink dit vir my asof oumas se dishes. Jy weet nie wat om hier goed te doen nie. Ek het eintlik iemand het dit gehad, 'n goeie vriendin het hierdie stel vir haar gegee en sy gebruik dit nie in haar huis nie, dit sit in 'n kas. Sy wou iets doen met dit. En toe breek ek dit op en ek sit dit op 'n tafel wat sy nou buite sit. Wow. Met agapanthus en goed op die ding. Maar ek het stukke van hierdie ingesit. And now is it a useful thing? Prachtig. With memories, you sit there and have tea and you go, oh, I remember Granny, or I remember. So dit is 'n ding, we get too precious on stuff. Dis. We wanted to keep it whole, but we don't have to keep it whole. We can have a piece of it. And then it can make something beautiful that we will want around longer. En keep it whole, het dalk nie 'n gebruik nie. Ja. Nie 'n doel nie. Ja. Soos wat ek eers moet 'n paar goeders deurgaan in my lewe om uiteindelik regtig by 'n nuwe doel uit te kom, by 'n nuwe koers of rigting uit te kom. Absoluut. Dis vir my baie mooi. Ek dink ons moet jou aanbeveel as 'n terapeutiese kunstenaar, as mense deur iets stikkend gegaan het in hulle lewe. En as deur daai terapeutiese proses te gaan haal jy iets mooi uit huis en jy breek dit stikkend. En jy maak 'n ander mooi ding daarvan. Ja. En dit word 'n simbool van It's nice that you did say. ja. Ek doen one-on-one lessons vir baie mense en dit word 'n therapeutic thing. Ja. Ek het baie keer mense gehad met high-powered jobs wat gekom het, hulle hou van dinge so. Ja. En dis vir hulle baie moeilik om 'n mosaïek te doen wat nie so is nie. Ja. En ek help hulle om dit let go. There's perfection in the imperfection. En baie keer vergeet mense dit. So ek doen one-on-one. Dit put my uit want ek gee so baie in dit. Dit word soos 'n therapy session. Ja. Want
hulle is nou besig om iets te maak, maar hulle praat nou oor goed. En gewoonlik is die goed wat hulle deurgaan op die oomblik. En ek help om 'n bietjie meer perspektief te gee van, what if that happened so that this could happen? Ja, ja. What if this was part of your journey? En so gaan dit. Met my kuns byvoorbeeld. As ek 'n ding maak, en hy's nou klaar, dan kyk ek na die ding en, I could have done this better, I could have done that better, I could have done this better. And then it goes to its new home, or it goes on the wall, and then I think, okay, that's over, it's gone. But I go and see it 2 months later, 3 months later, 3 years later. Ja. And I thought this was like not my best work. And I go and look and I go, wow, actually that was quite good. Ja. Why don't I do more of those? Sure. And sometimes that's where we are in life. Sometimes we think, oh, no, can't for this, and off you go. Ja. When you look back, you go, actually that was a good time. Wow. But I missed it. Ja. And that's sad. So you've got to find the joy in life, Ja. but you can make that joy with your broken pieces. Dis die ding. Dis die ding. En met daai goed wat 'n misfit is, en met daai goed wat 'n verteenwoordiging van iemand anders se wêreld is wat ek dalk nie wil akkommodeer nie. Ja. Weet jy, een van die goed waaroor ek al skaam gekry het in my lewe is. Nou jy sal onthou, ek was mos all white. Niks mag 'n ander kleur as wit in my huis gewees het nie, van die dak tot die vloer. Ja. Nou goed, ek het intussen 'n bietjie versag, want ek weet hulle sê die mooiheid daarin is the restraint is wat so mooi is. Ja. Maar dit is ook baie vervelig. En daar's niks wat jou oog stop nie, want hy vloei net oor als, en als is net spierwit. So ek het deur daai ding gegaan. Maar in daai fase trek Johan by my in 22 jaar gelede. En Johan het 'n bal en klou eetkamerstyl gehad, met buffet en al. En ek kon bal en klou meubels nie verdra nie. Dis jare voor mense dit geverf het. Natuurlik het ek dit toe nou wit geverf. En later, ons het bietjie baie goed gehad vir ons huis tussen die twee van ons. Toe verkoop ons dit. Maar ek moet nou eerlik wees, dit was nou ek wat nou half gesê het, kyk, hierdie stel moet gaan. Hier's te veel krulle en draaie vir my smaak, jy weet. En ons verkoop het aan 'n vriend van ons wat daarvan 'n Franse stuk gemaak het met sy kuns en dit ten duurste verkoop het. Wow. Ongelooflik. Baie geld gemaak daarmee. Maar ek het in jare wat daarop gevolg het, so skaam gekry daaroor, dat ek Johan se meubels, waarvan hy baie gehou het, net besluit het, want ons het die reëling tussen ons, ek is die interieur polisie in ons huis, want dis nie eintlik iets waar hy erg het nie, maar daar's goed waarvan hy hou. Hy's nie 'n ou wat goed bymekaar kan sit nie, maar daar's goed waarvan hy hou, wat hy graag daar wil hê. En ek het net eenvoudig besluit, daai stel gaan nie hier wees nie, jy weet, 22 jaar jonger as nou, en ek moet eerlik wees, jare later die kans gekry om dit anders te benader. Hy loop by 'n vriend van ons, wat 'n haarsalon het, wat sy haarsalon verkoop. Loop hy 'n bal en klou, hoogs gepoleerde vertoonkas raak, kompleet met die spieëls agterin. Janie. Nou hoor jy, en ek het daai ding een kyk gegee en gedink, dit is een van die grootste uitdagings wat die lewe nog vir my bied, maar hierdie keer gaan ek nie die toets van liefde dop nie. Ja. Daai man bly ook in hierdie huis. Hy's mal oor die ding. Sean, ek het gaan in daai plaashuis gaan rondstap en gekyk, hier, daar, waar, wat ook al. En ek het hom, soos jy sê, in ons slaapkamer, onder die TV gaan staan maak, reg voor ons bed, tussen twee witgeverfde klerekaste, heeltemal in 'n konteks waar jy bal en klou nie sal verwag nie. Skielik word daai ding, in plaas van as hy hom in die voorportaal sal neersit, met 'n klomp teepotte in wat ek my voor sal doodgril, staan hy op 'n onverwagse plek in ons slaapkamer, en ek kyk elke aand van my lewe vir hom, en hy is mooi hoor. Dit werk. Ja. Dis nie 'n meubelstuk as jy vir hom daar in 'n winkel vir my wys, wat ek sal sê, asseblief. Ja. Daar's 'n plek vir elke ding. En wat vir my die lekkerste ding was, dit wat het 'n bietjie kreatiwiteit geverg en 'n konteks waar 'n bietjie eklekties omgegaan het, het hierdie ding 'n stuk van onverwags.
vir my ook mooi gemaak. Hy's vir baie mense mooi, Ja. maar nou is hy vir my, vir wie hy glad nie mooi is nie. As jy net na hom kyk nie, is hy nou baie mooi in sy konteks. En ek kon my lewensmaat lief hê deur 'n kas waaroor hy baie mal is in sy lewe te behou. En dis vir my een van die mooi goed, is ons net bietjie kan kyk, in plaas van my ding geïsoleerd te kyk. Elke stuk, elke mens, elke stuk filosofie, elke stuk godsdiens, elke ding wat op hierdie wêreld staan, as jy hom in die groter prentjie intrek, en jy sit hom net langs die regte goed, Ja. dan kom jy agter, daar's 'n plek vir alles in hierdie lewe. Soos Anders mense. redigeer ons so, en ons haal net die goed wat ons van nou uit, en naderhand is die storie plat en sonder dimensies. Ja. Dis nie Maar mooi soos nie. mense, sit mense in die regte plek. Ja. As jy iemand vat en it's all extroverts, dan gaan 'n extrovert 'n introvert word. Daar sê. Maar sit dit in die regte mengsel Ja. van goed, tussen die Ja. regte mense, Ja, en almal word iets meer. en dit werk. Ja. Ja. So, jou dogter, kyk, jy koop toe nou die besigheid, Ja. Dish. Julle word hierdie Mosaïek kunstenaars, maar ek moet jou sê, ek hou jou op Facebook dop. Dan sien ek maar die kunswerke word groter, die kliënte word al hoe groter. Dis nou al winkelsentrums, dit is nou al Ja. ongelooflike installasies en goed. Vertel my net bietjie die pad wat jy geloop het innerlik. Het jy gedink jy gaan so groot Mosaïek kunstenaar word ooit, toe jy begin het? Nee, en ek het imposter syndroom, want ek dink nie ek is so goed nie. Wow. So, en dis gewoonweg wat kunstenaars, dit het in my baie jare gevat dat ek okay was as iemand my 'n kunstenaar noem. O, Maar nou is ek okay met dit, want ek hou van my goed bietjie meer, so dit is ja, goed. ja. Maar Courtney sy het eintlik op dan Johannesburg toe gekom toe ek net 'n besigheid gekoop het. Het sy opgekom om vir vakansie om my te kom kuier. Ja. Van PE af, en toe sien sy hierdie en sy sê I quite like this. Wow. En toe besluit sy nee, ons het 'n woonstalletjie, miskien kan sy daar bly. En sy kan in die besigheid werk. Ja. En toe kom sy in. Wow. En toe begin sy werk en sy is fenomenaal. Sy is, in my oë is sy die beste. Ja. Sy kan goed doen wat ek nie kan doen nie. She's a good sounding board, I'm a good sounding board, and that way our art can grow. Ja. Because we got different perspectives and we come to things together. Ja. She's extremely fine detail, and I'm not as fine detail. So any of the fine work in the studio, I do sort of on the mosaic stuff. She doesn't like to do a lot of mosaic, but when she does, she sits for hours cutting a little block, and I'm not one of those people. Oh. You know, more is nog 'n dag. Kom. But she's very, very different to me. Ja. And that's wonderful. And she's the future of Dish. Ja. Because she's my pension plan. Ja. We did that huge project in Mhlanga recently. I gave her the leeway to run with that project, to do the planning, to help get everything together. We did that whole 24 square meters on mesh. Sure. We took it down, and the two of us, Ja. for 5 days straight, almost 12 hours a day, put that up on the wall and grouted. She couldn't use her arms for 2 months. She had overuse tendonitis. Oh. I think it's tendonitis in her hands, so she couldn't work for 2 months. But the atofumua and the that she showed was absolutely out of this world. Jette. And I'm very proud of her. I don't say it enough. I think I need to be kinder to her actually, because I push her a lot, but she is phenomenal at what she does. I'm so proud of her. Yeah. We mainly sell mosaic supplies, so I'm the biggest supplier of ceramic tiles in the country. Yeah. We do little ceramic inserts that you can put in with your mosaics. Yeah. I do classes, and then I sell my own artwork as well. So and that stuff all changes from time to time. Yeah. And of course the commissions. The commissions are quite big. I love doing commissions. Ja, ja. That is really, we've got 2 restaurants, a restaurant chain that's asked us to do pizza ovens for them, and we've got another big bar that's happening that's got wants a really funky artwork. The sad thing that I found about mosaic is people don't realize what goes into it. It's not taking a piece of paint and putting it on. You're breaking stuff
to do brush strokes. You've got to make flow by doing different sizes together. You can't just break stuff and throw it on a thing and go, okay, there's your thing. Jackson Pollock. Yeah, it's not, as much as I'd love to do that, it's not possible. So you've got to kind of use the lines, and there's different things aspects that you've got to look at and think of, and color. Yeah. And where do you get that color from? You can't just get colored tiles. So luckily we have over 200 glazes that we use, and we make our own. And so I've got kilns at home, and I've got a home studio. I used to have shops. I had a shop in Parkhurst, and then we moved it to Greenside, and then I had a workshop. And then when I was closing things down with the building business, I just took that workshop and I made that into my current studio space, which is fantastic, because if it wasn't for that, we would have been dead in the water with COVID. So we were paying 40 grand in rent at one stage. You know how many towels you have to sell for 40 grand? So now we have, look, there's less walk-in business and stuff, but I like that though. It's a by appointment only home studio. People come to a working studio, they can see, and people get inspired. And often I walk them through the garden, or I walk them and show them the house and things, because in lockdown we did a beautiful starry night in our one bathroom. So we did that, and I made a shower in there, and they just walk in and go, wow, and in that bathroom, actually, talking of board and claw, I got a half moon board and claw from an antique shop, and I put our basin on that. Wow. And how that gives new life to old things is just absolutely stunning. So it's nice to be inventive, it's nice to be creative, it's nice to use your brain, it's nice to love people. And I'm very privileged. And I live a life of gratitude because I'm very grateful. It might not be everyone's, this is what I want to be one day. I didn't know what I wanted to be one day, and it's okay. I'm happy with who I am. I'm happy with where I am at life. I've been privileged to go overseas the last two years, and we might be going again this year. And just how that opens your perspective, and how you can see things differently, people differently, art differently. Going overseas, it made me realize more that I can be called an artist. There's Mosaïek all over Europe, which is fantastic. We use a different medium in South Africa because we can't get the smalty, which is glass middle blocks. We can't get that really here, and we don't get a lot of stained glass. But I use all of that in some of my work for mixed media. But we specifically use ceramic tile, which you don't see a lot everywhere. I'm going to be seeing that hopefully soon in Spain, because Gaudi does a lot of work with ceramic tile. So I'm hoping you're going to be seeing a lot of that. It's exciting. It's really exciting. I was thinking the other day back on where I've come from. And I've had lots of different careers. And each one of them has given me a certain set of skills. And I'm so happy for that. When you're going through it, you don't realize it. You have to staan nie. And jy dink, kom is ek hier? Ek wat daar gewees het. Maar jy moet hier wees om daar te kom. And it's good to do that. And I'm just grateful for where I am at life. And I'm grateful for all I've had. En weet jy wat? Sometimes you just can't plan it. No. It's in retrospect that you see that this is a plan. It's been a plan. I'm not saying someone planned it for you, but you've worked with what happened en wat ook al met jou gebeur het. En as jy terugkyk, sien jy maar hier's nou ook 'n mosaïek. Die imposter syndroom of die indringer syndroom wat jy van praat. Kyk, ek dink baie mense het dit. Ek het dit gewis ook. Wat? Toe ek daarvan hoor op die radio verlede jaar. Ek het op 'n Vrydag plaas toe gery. Toe praat Lise Swart op Wie is ek? Dit is 'n program met 'n sielkundige. Op Vrydagoggende op RSG. En sy beskryf dit en sê professionele mense het baie keer imposter syndroom. Ek bedoel nie lelik wat ek nou sê nie. Maar jy weet hulle sê baie intelligente mense dink nie hulle is intelligent nie. Mense, hoe slimmer hulle is, hoe meer sukkel hulle ook met hulle selfbeeld. Dit is daai ding van as jy min weet, dan weet jy ook nie wat jy nie weet nie. Mense is baie maklik vol verskriklike bravado en selfvertroue as hulle nie baie weet nie. Ware woorde. En in die professionele wêreld sê hulle, kry jy geweldig baie mense wat voel hulle is indringers in hulle professie.
want hulle standaarde is hoog. Hulle skat nie hulle self genoeg na waarde en so nie. En ek sê jou sê, as jy, en ek ervaar dit, as jy voor 'n klomp mense moet staan en jy weet, hulle is slim, dan voel jy baie maklik, het ek enigstens iets om vir hierdie mense te bied. En moet 'n mens daarmee werk. En ek het geleer om dankbaar te wees vir daai sindroom. Want jy kan daaraan skaaf, jy kan daarmee werk en jy kan dit oorkom. Maar ons oorkom niks 100% nie. Nee. Daar bly altyd so ietsie daarvan. Maar dis goed. En is goed, because it cuts you to size. Absolutely. Dis 'n goeie ding. If I find I'm in a situation like that where I'm in a room of very intelligent people, it's forcing me to be quiet a bit longer, to listen. Daar sê. And then I realize, oh, actually, maybe I have got something to contribute. Ja. And that's when you just, Ja. and you En is daai ding wat ons net oor praat van, jy blend dit in, you blend it with something. Ja. Dit staan nie op sy eie nie. As jy 'n jong predikant is, dan dink jy het baie om te sê. En jy dink alle mense wat nie jou luister, leer nou vandag by jou. Tot jy luister en jy kom agter, ek leer baie by hierdie mense en I blend it in with what I believe and what I see in my philosophy. And then it becomes wisdom, and then what you give them is the wisdom of all. Ja. Ek het geleer nou om uit 'n pool te praat op Sondag, want ek het hierdie slim en wyse en diep mense met wie ek praat, en ek het my plek tussen hulle gevind. Ek voel nie meer soos 'n indringer nie. En ek vat al daai wysheid van ons en ek meng dit tot 'n nuwe pot wysheid en ek gee dit terug. En dis vir my die lekker van om te ontdek dat die lewe gaan daaroor. En hulle sê ook, emosioneel intelligente mense kom sit in 'n gesprek en hulle praat nie. Hulle kyk en hulle luister en dan vat hulle dit wat hulle het en hulle pas dit in tussen al daai ander klomp nuggets of wisdom. Dit is, ons is eintlik 'n mosaïek. Die wêreld is 'n mosaïek. Ja, beautiful. Nee? Pragtige mosaïek, ja. Absoluut. Jy het 'n pad ook geloop met die geestelike lewe. Nou, ek was nou ook 'n toeskouer daarvan. En ek het net nou vir jou gesê, voordat ek en jy die opname begin doen het, as daar iets is waaroor ek lank moes dink, was dit die pad waarmee ek met die kapel geloop het, en jy was deel daarvan, in dekonstruksie van die Christelike geloof, en fundamentalisme, en nou as ek terugdink, voel ek, it was a rushed job. Ek kon stadiger gewerk het en meer mense saam met my geneem het. Want mense moes met skokke deel, soos wat ek goed ontdek het, het ek het net vir hulle gegooi, en so aan. En ons het ook daar gepraat, dat waar ek vandag is ek by 'n plek waar ek al daai goed wat ons so uitmekaar uitgetrek het, weer kan terugbring in die prentjie. Die Bybel, die Christelike geloof, alles weer in die mosaïek kan terugbring, en kan sê, sit jy hom net bietjie so neer, of jy laat hom so staan, dan het hy weer 'n plek. Vertel my bietjie, wat het met jou, want ons het nooit weer daaroor gepraat nie. Wat het met jou gebeur, sedert jy by ons aangekom het in die kapel, en soos ons almal fundamentalisties geglo het, en toe deur hy skokkende pad saam met my gestap het, wat het met jou intussen gebeur, op daai vlak? It became less important. I simplified my spirituality. Wow. In the sense, in fact, it was freedom. Yeah. It gave me freedom because I no longer am worried about heaven and hell. Yeah. That whip. Yeah. I found that in Christianity it made God small. Ja. It took God's power away because it's now in a book that didn't progress. Ja. There's a lot of nuggets in there, and the biggest thing about the book is love. And that's what I focused on. Okay. Love. Ja. Because that has made me kinder. That has Yeah. made me look at things more differently. If Yeah. someone is angry or doing something that you don't agree with, you look at them and you go, I wonder what he's going through. I wonder why he's saying that. Ja. I wonder why they do that. Ja. And then when you do that, you kind of get a different perspective, and then it's not so bad. Ja. Because everyone's going through their own stuff. Ja. Spiritually, I've got to a stage now where I no longer see Christians as lesser than. Ja. Not that it came out and I ever was. It's just that in my mind, Ja. I would often
think, oh, you don't know what you're talking about, or you missing the point, or you missing this, or you missing that. You know, and I look at what Christianity has done to gay people, it makes my heart ache. Because there are still people today that do not accept their children for who they are, and they are suffering because their children could have been who they are earlier on in their lives and not have to wait until they're 35. Not that my mother did that to me or my parents did that to me. That was my own choice. I was very involved in the church. In fact, when I was split from my wife, I was asked to abdicate from my leadership roles because I was getting divorced. But that's not the reason why. And that saddened me because I had something to give and something to offer at the time. But it's part of my life journey, and that's what had to happen. Just as the Kapel was part of my life journey and what had to happen, because now I'm in a state of freedom. I believe in God, but I don't believe God is this little box. I don't believe God is this little thing that we put in a box and say, oh, you must do this to have His love. You don't. And God is in different forms. You can be God to people if you're just kind. Brent Lindeque, the Good Things guy, he advocates for the whole kindness thing, and I've really, that's stuck with me. But just by doing that, it's gotten me through some really tough times dealing with people. And just by being kind, what a difference it makes to your life. True. You don't have to make religion complicated. It doesn't have to be this huge thing, but it can be. If you make it, if that's what excites you, if that what makes you grow, then great. But it's very simple. It's just love. Be kind. Because then that stops all the negative stuff that Christianity is against. It stops all that stuff anyway. But don't tell me who I can love. God can tell me who I love. And He wouldn't let me love if it was wrong. And that's that's more or less where I'm at. I'm extremely grateful for my journey with the Kapel. You may say you wish you'd done it differently. Coulda, shoulda, woulda, didn't. It doesn't matter. Because it's brought positivity to my life. And I'm one of the people that went through that journey. And it's not only my life that's brought positivity to. It didn't ruin anything. It changed perspective. And that is vital to do in life for growth. Is to change perspective. I'm no longer in a little box. I'm no longer under a rock. I'm now able to love. And that is, for me, a great gift. Which I'm very grateful for. Dis mooi gesê. Ja, dis is 'n interessante ding. Kyk, ek kan daarop kyk na twee maniere. Ek weet ek het te vinnig gestap. Ek het bomme op mense gegooi soos wat ek ontdekkings gemaak het oor die Bybel en die antieke geskrifte. En dit het sommige mense so laat skrik dat hulle weggehardloop het. En ander mense het ek in die rasionele fase laat vashak, dat hulle saam met my kwaad was vir die Bybel en vir die kerk, en hulle het nie dadelik van daar af aan beweeg nie. Maar dis nie my werk nie, en dis die ander kant. Dit was nou wat dit was. Ek het gedoen wat ek gedoen het, omdat ek op daai stadium gedink het, dis wat ek moet doen, so ek was autentiek ten minste. Daaroor sal ek myself nooit oor die vingers tik nie. Eerder dit as om te jok vir 'n gemeente. En goed te preek wat ek nie glo nie. Maar ek weet ek kon stadiger gewerk het. Maar ek weet ook dat dinge het gebeur soos dit moes. En dit was nou so. So dis half 'n paradoks. Dat ek op die einde het ek nou maar vrede daarmee. En dis lekker om by iemand soos jy te hoor dat jy ook by die plek gekom het waar jy verby daai meerderwaardige neerkyk op Christene en die Christendom en so beweeg het. En dat jy ook maar dit kan akkommodeer op 'n spesifieke plek. Wat is 'n boodskap wat jy wil gee? En dan kom ons eindig dit nou op 'n hoë noot. Want ek het vandag so baie by jou gehoor en by jou geleer. En die woord Mosaïek is net die oorkoepelende woord. Van waar ons goed op 'n plek neersit, nuwe plek neersit, uitmekaar breek, nuut mooi maak, en so aan. En wil ek ook in 'n sekere sin wat die Bybel betref, om net dit af te sluit wat myself betref, waar die dekonstruksiehamer die Bybel uitmekaar uitgebreek het, en toe lê in 'n hoop, kon my begrip en nuwe kennis van antieke literatuur en die antieke denke, kon ek weer vat met my hart en met liefde
amper daai teeltjies wat stuk en gebreek was, nou op ander plekke sit, en dis 'n proses wat nog aangaan. En ek kan die hele antieke wêreld se manier van dink en alles wat hulle geskryf het en so aan, op nuwe plekke gaan vasplak en sê, dit word weer vir my nou 'n ander prentjie. Wat sy plek in die wêreld het. Moderne ontdekkings, die wetenskap en so aan het baie aanvullingswerk gedoen. En ons is nie meer vasgevang in daai boek, soos jy sê, that doesn't progress. Maar ek kon hom gaan breek en hom op 'n plekkies vasplak en 'n nuwe plek gee, te midde van alles wat in die moderne wêreld staan. Absoluut. Wat is jou oorkoepelende boodskap wat jy uit jou lewe gekry het, die pad wat jy gestap het met jou hele lewe, waarmee jy vandag sit, wat jy as 'n laaste boodskap vir mense wil gee, van hoe hulle na die lewe kan kyk. As jy terugkyk na jou lewe, wat is die prentjie? Die prentjie is soos dit is tye wat daar gebroke goed is, maar van daai goed vat jy voort en jy sit dit in 'n ander prentjie. As daar 'n chip is wat jy nie wil in die prentjie hê, dan sny jy net daai chippietjie af en dan sit jy om daai prentjie. Want jy weet nie wat daai prentjie gaan wees nie, dit gaan mos 'n abstrakte aardstukkie wees. Ja. Maar jy sit hom neer waar dit en jy gaan maar deur. En dan het jy die mooiste ding wat uitkom op die einde van die dag. Ja. Want dis jy. Want dis jy. Ja. Jy is beautiful. En dit word nie gedwing nie, en dit is soos jou huis. En dit is vir my soos eerlike kuns. Is min mense word dit wat hulle op 18 besluit het, okay, my lewe gaan so werk. Absoluut. Min huise is mooi, wat so beplan word. Ja, nee. As jy die lewe versamel, as jy alles uit jou lewe uit versamel en bymekaar sit, dan word jou hart mooi, jou interaksies word mooi, jou filosofie word mooi, en jou huis is mooi, want jy gooi ook nie net weg nie. Nee. You don't want a loads of living house. Because everyone's got a loads of living house then. Absoluut. You want soul in your house. You want you in your house because you want to feel safe in your own home. And that includes the broken pieces. Weet jy wat by ons huis gebeur? Nou, ek wil nie die gesprek afsluit, maar nou moet ek dit vir jou vertel. In 2019 het ons 'n kabaretvertoning daar op die plaas. Oh wow. En terwyl ek die slaaie staan en maak in die kerkie se kombuis, sit Toby en gesels met mense in ons voortuin. En daar kom 'n rukwind, wat natuurlik takke en blare by daai kombuis se venster ingewaai het, dat ek moes takke en blare uit die slaai uithaal. Die mense het nie eers geweet die natuur het op sy ding daar gedoen nie. Rough bitch. Dit was erg, dit was 'n verskriklike rukwind. En hy ruk in ons een badkamer, al die teëls, hy het in die dak ingegaan, en hy het daai teëls gestoot. Hoe op aarde dit gebeur het, weet ek nie. Maar Toby kom en my sê, ek het 'n krywa en 'n graaf nodig, en daar's 12 mense wat daai aand in die huis moet slaap. Ons het 3 badkamers, nou is daar net 2. Hy sê vir my, jy moet vir my 'n krywa en 'n graaf gee, want julle badkamer se teëls lê alles op die vloer. En dit was so. Wow. Ek het daai badkamer net so gelos, want dit was 'n ongelooflike ruwe prentjie. Maar dit is mooi. Ek het dit so gelos en gedink, ek gaan dit nie toemaak en mooi maak nie. Ek gaan dit los, totdat iets met my begin praat. En toe het ek, en nou nie naaste by soos wat jy sal kan doen met 'n kunstenaar is nie. Dalk moet jy eendag met daai badkamer kom werk. Het ek net eendag gegaan en strepe geverf, sekere blokke geverf, 'n boom geverf, net iets gemaak wat werk met die ongeluk wat daar gebeur. Ja. En om nie probeer En dat tekstuur kom nog deur. En dit kom deur. Beautiful. Dis nie noodwendig die mooiste badkamer nie, maar daar's nie nog so badkamer nie. En dis hoe ons almal se lewens is. Absolutely. En hier sit jou lewe en jy's regtig een van die mooiste mense met die wonderlikste humorsin. Jy maak kos soos min mense kan maak. Jy maak mooi soos min mense kan maak. En ek dink jy het geleer om alles in jou lewe in te trek. En ek weet jy het ook 'n baie mooi verhouding met jou gewese vrou. En jou dogter is deel van jou besigheid. Son, jy's 'n mooi mens. Baie dankie. En ek wil sê jou middelnaam moet eintlik Mosaïek wees, want jy het al die stukke van jou lewe gevat. En jou besigheid is vandag eintlik 'n fisiese simbool van wat jy doen met jou innerlike wêreld ook. Ek het nog nooit daaraan gedink nie, maar dit is nogal so. En lang may it last. Ja, dit is so. Ek love it, dankie.
Baie dankie dat jy kom kuier. Dankie dat ek hier kon wees. Was lekker.